Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Nou, ons is in Psalm 18 en ek het jou gister gesê gaan lees hom deur. Is 'n langetjie. Ek weet dit is baie versies, maar ek dink jy stem nou saam met my. Dit is 'n groot Psalm, né? Die beloftes in hom, die krag wat hy jou en my gee, die bemoediging wat hy jou en my gee, die beloftes waarop ek en jy kan bou in Psalm 18 is net te veel om dit net in vinnige paar oggende te doen. Kom ons kyk vanoggend se Psalm 18 vers 29 en vers 30. Dit is U wat my lig laat skyn, Here. My God verlig my donkerte. Ja, met U hardloop ek 'n bende tegemoet. Met my God spring ek oor 'n muur. Hierdie is een van die verse wat Psalm 18 natuurlik bekend gemaak het, né? Met my God loop ek 'n bende rond. Met my God spring ek oor 'n muur. Maar hy sê, Here, dis U wat my lig is. Dis U wat my lig laat skyn. Dis U wat my hierdie krag gee, hierdie boldness gee, hierdie confidence gee. Dis U wat my hierdie innerlike krag gee. Ek het 'n hele preek reeks gedoen oor die resurrection power wat binne in jou en my kan wees. Hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. Mense word moeg en mat en afgebreek, maar hy wat op die Here wag, hierdie lig in jou skyn wat ander mense sien en praat van die lig wat skyn. Dit is alles net die Here, mense. So, kom ek en jy besluit vanoggend, Here, ek wil so leef. Ek wil hierdie beloftes waar sien in my lewe. Jy dalk, kan ek sê, bendes teen jou, jy dalk mure teen jou, jy het omstandighede teen jou, jy het 'n land teen jou, jy het swaarmoedigheid, jy het winter en ons kan net aanhou, né? Jy het goed teen jou. Jy sê, Andries, ek moeg, ek's moedeloos. Hoe kan ek hierdie goed fight? Net die Here. Bid vanoggend vir hom en sê, Here, met U. U is my lig. Met U kan ek hierdie bende storm. Met U, U is my lig. U skyn in my. Dis net deur U. So Here, gee my hierdie krag dat ek vandag vir U getuie kan wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, soos ons al gebid het, dankie vir Psalm 18. Hierdie is 'n incredible psalm van geloof en hoop. En Here, vanoggend gee dit vir my hoop en geloof, Here. Hoe kan ek leef met U? Hoe kan ek skyn deur U? Hoe kan ek brand, 'n vuur wat brand? Dis U vuur, is U Gees wat in my brand, Here. En daarom bid ek dit nou vir elke luisteraar, laat hy nou die woorde roep. Here, kom in my, kom deur my, kom binne my, kom oor my. Here, want dis net deur U, as U saam met my is, kan ek enigiets doen. Here, ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my die krag gee, Here. Dis net deur U en tot eer van U wat ons so kan leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.